dan is iets waaroor ons moet praat. Ek wil 'n paar nuwe gesigte aan julle voorstel. Dit is my huis. Dis al wat ek ken. Dit was self vir my skok toe ek besef die skuif moet gemaak word. Jou houding affekteer die hele span. Duidelik is jy nie meer die man wie ek gedink jy is nie. Ons spelers word die meeste hierdeur geraak. Ons is al deur erger storms skok. Jy het 'n groot fout gemaak, op nou. Ek het nooit bedoel om jou seer te maak nie. Dis nie my probleem as jy speelding nie jou games verstaan nie. Fafa Badrami. Ja. Ek is so so jammer. Gunners by Hussaina. Gunners by Hussaina. Jy het swangerskap goed lyk. Like. Sou verbeter met verdag. Nooit, no ways. Ek weet nie hoe gaan ek my vriendin groet nie. Is hier 'n kruispunt? Is dit 'n vraag maar nie die ring nie. Dan het hy die ring, maar nie die vraag nie. Jy kan nie dit aan ons doen nie. Maar sê nou ek is besig om op te gee op my kans op liefde en geluk. Wat gaan van ons voort? Hier is die begin van die einde.